Ek dink die moeilikste op hierdie aarde somtyds is om hoeveel gee ons werklik om vir mekaar. Goeiemôre. Dis my voorreg om u te groet uit 'n lekker nat Noord-Kaap of Kimberley, laat ek dit so stel. En die sinus is maar lekker besig, soos wat jy kan sien. Maar ons dank die Here dat ons nie hoef te kla nie, ons is in sy oorwinning in. Geliefde kyker, hoeveel gee ons werklik om vir mekaar? Daar is 'n gesegde wat altyd sê, the proof is in the pudding. Jy weet, dit is maklik om dinge te sê, maar hoe bewys dit werklik aan mekaar? Want die lewe leer ons heeltemal anders. Die lewe leer ons om te gee of saam met die bondel te gaan. Maar soms is dit net een persoon wat jy op 'n sekere tydstip in sy of haar lewe nodig het. En dis dikwels daar wanneer ons nie vir mekaar daar is nie. Ek kan vir jy baie verhale vertel van mense in my eie lewe ook, waar jy mense so nodig gehad het op die kritiekste tyd van jou lewe. En dis jy's daar al jy net uit jou lewe uit verdwyn. En dan het hulle altyd hierdie gesegde van, of die sê ding, ek sal vir jou bid. Op daai tydstip het jy nie gebed nodig nie. Jy het 'n skouer nodig, jy het 'n oor nodig. Jy het iemand nodig om na te luister. En dalk het jy nog nooit so gevoel nie. Weet jy wat? Ek het al baie so gevoel. En dan sê daai een persoon wat jy weet, ek kan hom of haar kontak om met hulle praat. Dit is iemand wat werklik omgee, wat werklik daar is vir jou, wat werklik tyd maak vir jou, wat nooit te besig is nie, want die ding is altyd, ons is te besig. En Jesus leer dit vir ons in die gelykenis, wanneer hy praat van die afgedwaalde skaap en die verlore penning. Maar dit is hoekom soveel mense terugval. Dis hoekom soveel mense terugdraai. Want ons is so besig met hulle wat belangrik is, dat ons vergeet van daai een skaapie, daai een persoon wat my so nodig het, maar ek het nie tyd vir hom of vir haar nie. Luister baie mooi. Hy sê daar, toe vertel hy hulle hierdie gelykenis en sê, watter man van julle wat 100 skape het en een verloor, laat die 99 in die woestyn staan en gaan agter die een aan wat verlore is, totdat hy dit kry. Wat hy vir ons hier sê is, dit gaan nie dat hy die 99 afskryf nie. Almal is even belangrik, maar ons fokus so op die 99, op die bondel, op die groep, dat ons nie omgee oor die een wat verlore is nie. Maar wat hy doen is, en wat hy sê hier is, hy laat staan die 99, want hulle is daar vir mekaar. En hy gaan, en hy reik uit, hy gaan soek na die een wat verlore is. Dit wys die hart, wat Jesus hiervan praat is, 'n hart wat omgee. En ek wil vanmôre vir jou vra, hoeveel gee ons werklik om vir mekaar, in daai tyd, in daai uur, van jou krisis, van jou nood, van jou omstandighede, wanneer jy werklik daai persoon nodig het, hoeveel gee ons werklik om? Dit is waar ons kan sê, the proof is in the pudding. En daar wil ek jou vanmôre bemoedig, en om vanmôre uitreik na daai een persoon, wat jy weet vanmôre, wat jou nodig het, wat net daar moet wees jou. Jy hoef nie by mekaar te wees, jy hoef langs mekaar te sit nie. Afstand by God is in elk geval, dit maak nie saak nie. Afstand is onbeperk by die Here, dit het geen invloed nie. Maar om daai een persoon, hoeveel gee jy werklik om? Hoeveel passie het in die hart? Hoeveel liefde van God het jy in die hart? Kom ons gaan vandag uit, en ons gemaak 'n verskil in mekaar se lewe, gemaak 'n verskil in iemand se lewe, gemaak 'n verskil in daai een persoon se lewe, wat jy vanmôre weet, jy kan optel, of jy kan hom of haar dra. En hierdie dag, mag die Here u seën, mag die Here met u wees, mag sy genade u omvou, en mag God werklik waar u gebruik, en dat u daai een persoon sal optel. Dis my woorde van bemoediging vanmôre, gee om vir mekaar. Vrede vir u, totsiens.